Ek dink ek gaan nog 'n lifeline gebruik. Ek is regtig onseker. En ek dink ek moet maar 'n vriend van my kontak. Ons kan dit doen. Ek wil 'n pel bel. Wie bel ons? Vir Anton. Wie is Anton? Anton de Goede. Anton was saam met my op universiteit en hy is ou wat ek vertrou met van die beste algemene kennis wat daar is. So. OK. Kom ons bel vir Anton. Anton, goeiedag. Anton, goeienaand, is Rian van Heerden hier by Wie word 'n miljoenêr? Hoe lyk dinge? Rian, goed en self. Nee, alright. Luister, ek en Thuis sit hierso. Ons hak vas by 'n vraag. En hooplik sal jy kan help. Sal jy gou 'n handjie kan bysit? Ons hoop so. So die volgende stem wat jy gaan hoor is Tyson. Thuis, jou 30 sekondes begin nou. Hallo Anton. Hallo Thuis, kom jy moet my gou hierso help. Die vraag is watter een van Suid-Afrika se buurlande het die grootste bevolking? En ek moet nou kies tussen Zimbabwe en Mosambiek. En ons het 15 sekondes oor. Grootste bevolking Zimbabwe of Mosambiek? My instink sê Mosambiek eerste. Maar ek is nie presies seker nie, want dit is wat my instink sê. Alright, ek gaan daarmee gaan. Dankie Anton. So, tyd is verstreke. Wat gaan jy doen? Ek gaan met Anton se instink en sê B Mosambiek is my finale antwoord. Wat was jou instink? Mosambiek. Selle. Vir R30.000, Thuis. Jy en Anton is korrek.